As jy my nog nie ken nie, ek is Melzane en weet jy, ek dink nou daar's so baie mense wat altyd dink hulle moet perfek wees om iets te kan doen. Hulle moet 'n groot following hê om iewers in die lewe te kan kom. Hulle moet baie mense ken. Maar ek wil vir jou vandag sê, jy hoef nie perfek te wees nie en jy hoef ook nie 'n groot following te hê nie en jy hoef ook nie 'n bekende te wees nie om 'n aanlyn besigheid te hê nie en om in dollars te kan verdien nie. Almal het altyd 'n tipe van 'n wanpersepsie oor baie goed. Maar jy werk jou eintlik net self op, want alles is eintlik nie so moeilik soos wat jy gedink het nie. En jy hoef nie perfek te wees om iets te doen nie. Onthou, jy word nie perfek gebore nie. Ons almal leer om goed te doen in iets. Want ek meen, as jy klein is, jy moet tog leer om te stap, jy moet tog leer om te praat. Jy word nie gebore en dan kan jy stap en praat nie. So dis presies dieselfde. As jy ken nie net goed uit jou kop uit nie. Nee, jy leer, jy gaan deur skool, jy gaan deur die universiteit om dinge te leer. Dis presies dieselfde as jy 'n aanlyn besigheid wil begin. Jy moet alles leer. En julle, wat is dit? Wat kan dit vir ons beteken as jy iets kry wat vir jou presies sê wat om te doen? Jy hoef nie perfek te wees nie, jy hoef nie 'n groot following te hê nie, jy hoef nie baie mense te ken nie. Jy kan net kom soos jy is en begin. En dat jy die kans kan kry om 'n beter lewe vir jou te kan skep, om te dink aan jou toekoms. Ons almal het drome en wense. En ek meen, so baie mense wil goed in die lewe bereik, maar een ding wat in die pad staan, is die finansies. Daar is net nie finansies nie. Maar hier kan jy finansies kry en aan jou toekoms beplan en jou drome waarmaak wat jy so lank vat om dit te kan waarmaak. Ek meen, jy sit vir 10, 20, 30 jaar in 'n werk en jy kom nie iewers nie, jy bly in dieselfde posisie, jy bly met dieselfde salaris. Maar as jy ekstra salaris kan maak op jou as jy ekstra inkomste kan maak op jou salaris, kan hierdie vir jou deure oopmaak en jy kan dinge doen en bereik wat jy net van kon droom of kon dink.